Net gou. Prys die Here. Ons is in 'n interessante tyd. Ek glo nie die wêreld en die kerk en kinders van die Here en alles het al ooit beleef wat ons nou beleef nie. In die geestesriem en in die wêreld lyk dit maar rof. En in die kerkewêreld lyk dit rof. Want ek het nog nooit so baie verdeelde boodskappe gesien soos in die tyd waarin ons nou is. Daar's soveel ouens met lerings en stellings en goed. En is dit nie interessant dat God ons daar teen gewaarsku het nie? Dat in die laaste dae valse profete gaan opstaan en alles. Die grootste aanslag van die vyand nou is die kerk. Die grootste aanslag in hierdie tyd is die kerk. En die vyand kom op 'n manier waarin hy die waarheid verdraai. Want die woord van die Here sê dat die duiwel doen homself voor as 'n engel van die lig. So wat probeer hy doen? Hy probeer hulle wat wedergebore, bloedgewaste kinders van die Here is, verlei deur valse waarhede. So ons is in 'n tydperk waarin daar soveel ouens is met soveel openbarings en opinies. En nie een van daardie goed bring vrede nie. Jy kan met daar aantoets, as 'n ou kom met 'n valse lering, ewe skielik is jy onder verwarring. Ewe skielik is daar vrees oor jou redding. O Here, is ek nou ooit gered of nie? Het ek dit reg gedoen? Is ek reg gedoop? Het ek die woord? Ewe skielik kom daar of vrees. O Here, praat ek nou die regte tale? Is hierdie nou Heilige Gees tale of is dit nou iets wat van die vyand afkom? Want baie ouens sê nee, hier alles wat soos die waarheid lyk, waar die vyand in betrokke is, gaan nie vryheid bring, redding bring, verlossing bring en vrede bring nie. Toe God jou siel gered het niemand nodig gehad om jou te oortuig van die waarheid nie, want die Gees van die Here het in jou vrede gebring. Daar was peace. Die Gees van die Here bring nooit verwarring nie. Wil jy met dit onthou? Die Heilige Gees sal jou nooit verkeerd lei nie. Of jy die hele woord ken of jy die hele woord nie ken nie, selfs die woord word deur die Gees van God bevestig as die waarheid en dit bring altyd redding, verlossing, heling. Dit bring altyd jou nader aan die Here, waarin dit iets is wat net awesome is in jou lewe. Jy kan dit nie eens verduidelik. Wow, die Here doen dit net vir my. En hierdie openbaring, elke openbaring van die Heilige Gees bring ook iets amazing in jou. Wow, ek kan nie glo nie. Maar openbarings wat vals lyk, bring jou in 'n storm in. Here, is ek nou ooit gered? Gebruik ek die naam van Jesus nou reg? Is ek nie daarom al hierdie goed wat die vyand bring tweedrag, bring ongelukkigheid, bring valsheid, bring al daai negatiewe goed, en die Here werk altyd in 'n bevestiging van sy woord, met die vrede en die oortuiging van die Heilige Gees. So die Heilige Gees kom en hy oortuig jou, en onmiddellik ervaar jy God se liefde, God se vrede, God se kalmte, en jy's rustig. En ons is in 'n tydperk waarin ons dit as kinders van die Here, die wêreld is moeilik genoeg. Finansiëel gaan dit rof daar buite. Die druk van die lewe, mense by jou werke, party ouens is regtig nie deur die Here gestuur nie, om dit mooi te stel. So party ouens maak die lewe vir jou moeilik en nag. So die gesindheid, die woord van die Here sê, in die laaste tyd gaan daar swaar tye kom. Want mense gaan meer liefhebbers van genot wees as liefhebbers van God. Meeste van hulle se liefde, natuurlike liefde, sal verkoel. So ons is in daai tydperk. So dit alleen maak dit vir 'n kind van die Here moeilik. En nou kom jy nog by die kerk en nou is daar ook nou nog drama. So nader weet jy nie, is ek nou gered, is ek nie gered nie, is ek van die pad af, is ek by die Here, waar pas ek in nie? Maar weet jy wat, God het ons vooraf gewaarsku van al hierdie goed. En as ek vanmôre vir jou een raad kan gee, is bly by die eenvoud van jou redding en jou bekering.
Moenie try te slim raak vir God nie. Laat toe dat die Heilige Gees van God jou lei in die woord en in die waarheid, sodat daar vrede, rustigheid, kalmte. Hy woord Jesus sê, my vrede gee ek vir julle. Nie die vrede wat hierdie wêreld gee nie, maar my vrede. If the peace of God and if the presence of God is not in a thing, walk away. Maak nie saak hoe heilig en mooi en skoon dit lyk nie. As God se vrede en kalmte, ek het al by plekke ingestap, dan onmiddellik voel jy, Here, ek weet nie wat hier aangaan nie, maar ek wil nie hier bly nie. Hier's ergens 'n slang in die gras. Here, hier's iets wat baie versigtig, wees ook baie versigtig om nie teen die Heilige Gees te praat nie. So as iets vir jou vreemd lyk en dit gel nie met jou nie, just walk away. Maar sit te wag voor jou mond, moet nooit te haastig wees om 'n oordeel uit te spreek nie, maar bly net by die Here. Maar ek wil met julle praat in hierdie tyd waarin ons is. God is op die troon van die eindtyd. Ja, die duiwel is los en al hierdie goed gaan in die wêreld aan die gang en dit mag ons dalk benoud maak om te sê wat ek kan doen. Maar God het ons voorskrif gegee oor die eindtyd, maar hy is die God van die eindtyd, nie die vyand nie. Hy is op die troon, hy het die naam oor elke ander naam, selfs die duiwel sidder wanneer hy kom, en die waarheid maak vry. Die waarheid van die Here bring jou nie in verwarring en bondage nie. Bly by die eenvoud van die evangelie van Jesus Christus, bly by die Heilige Gees, laat toe dat die Gees van God jou lei in hierdie tyd. Maar ek het vanmôre 'n opdrag om hierdie woord oor te dra, omdat ons in hierdie tyd is daar 'n waarskuwing vir my en jou in hierdie tyd, sodat ons nie prys gee wat God in ons lewe begin het. Ek weet nie van jou nie, God het iets amazing in my lewe begin, maar die vyand het al baie hard probeer om dit wat God begin het, of in verwarring te bring, of in van my te steel, en dan sit jy naderhand, jy weet nie eens meer of jy gered is of nie gered is nie. Is ek nou met die regte doop gedoop? Is ek nou maar toe die Gees van God jou gelei het om dit te doen, was dit vir jou amazing op daai oomblik. Hoe sou die Heilige Gees jou gelei het as jy jou hart en jou lewe aan hom toevertrou het? Hoe het die Heilige Gees vir jou van sekere goed oortuig en nou ewe skielik het die Heilige Gees sy mind gechange sê nee, nou werk dit, nou het ons verander. Ek wil vandag vir jou sê, wees versigtig. Maar daar is 'n opdrag en ek wil met julle saam lees uit Openbaring hoofstuk 2 versies vers 25 en 26 en dan Openbaring 3 vers 7 tot 13 wat ek met u wil saam lees. Openbaring 2 vanaf vers 25. En hierdie is die opdrag wat ek ervaar die Here vir ons as kinders van die Here gee in hierdie tyd. Hou maar net vas wat julle het totdat ek kom. Hou vas wat God in jou lewe begin het. Hou vas wat die Heilige Gees in jou begin het. Hou vas aan die begin, die redding, die leidsman. Hou vas aan Jesus Christus, jou redder. Hou vas aan die woord van die Here. Hou maar net vas wat jy het. Totdat ek kom en aan hom wat oorwin en my werke tot die einde toe bewaar, sal ek mag oor die nasies gee. Openbaring 3 vanaf vers 7 sê, en ek skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia, dit sê die Heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Weet jy dat Jesus is die deur, die weg en die waarheid? Ek wil vanmôre vir jou sê, hierdie deur staan oop en ek en jy het toegang tot redding, ek en jy het toegang tot verlossing, ons het toegang tot hulp, want Jesus is die deur, hy is oopgesluit en geen helse mag kan teen Jesus kom nie. Die woord van die Here sê vir my, op hierdie rots sal ek my gemeente bou en die poorte van die hel
sal dit nie oorweldig nie. Dit wat God begin het, ek wil vanmôre vir jou sê, jy het 'n oop deur. Maak nie saak of die vyand vir jou sê, jy bid teen 'n ceiling vas nie. Daar is geen ceiling en daar is geen mens en daar is geen helse mag wat jou kan uit die troonkamer van God uithou nie. Maak nie saak hoe dit lyk in jou omstandighede nie. Maak nie saak hoe moeg jy is nie. Jy het 'n oop deur. Jy moet dit vanmôre bestaan. Jesus sê, niemand kom maar na die Vader behalwe deur my nie. Ek is die deur, die weg en die waarheid. You have got an answer. God het voorberei vir jou dat jy 'n oop deur het. Daar ek wil net vanmôre vir jou sê, baie mense, want ons maak staat op ons emosies. As ek bid, hoe ek voel, pastoor, ek kan nie deurkom na die Here toe nie. Dis wat die duiwel wil jy moet glo omdat jy moeg voel. Want ons raak ons maar emosioneel. Ons emosionele gebede en ons geestelike gebede lyk nie dieselfde nie. Geestelik en ons bid, Here, ek loof die Here, ek staan in die emosioneel, Here, ek weet nie eens of U my nou hoor nie. Dis emosionele gebede. Ek het dit al gebid, maar nou nie maak of julle so heilig is, julle nog nie dit gebid het nie. Ek het dit al baie gebid, Here, ek weet nie of U my nog raak sien nie, ek weet nie of die Here my hoor nie. En as jy klaar gebid het, dan kry jy jouself nog meer jammer as voor jy gebid het. Maar 'n geestelike gebed let nie op na hoe ek voel nie, maar ek weet wat God se beloftes is, dat ek 'n deur het wat vir my oop staan, en as ek in die naam van Jesus kom en ek roep hom aan, sal ek gehelp word. Hoekom het ek gehelp word? Want ek voel nie lekker nie. Wie is dit wat hulp nodig het? Hulle wat moeg is. Hulle wat swak is, hulle wat nie kan nie, maar die Here het geweet, ek het 'n deur nodig wat moet oop wees, sodat ek kan inkom, al is ek moeg. Glo jy dit? Wie is vanmôre wat eintlik, kom ons wees gou eerlik, wat so bietjie moeg is? Moet nou nie jok nie. Jou vrou en jou man vra na die tyd. Ek sê altyd, as jy wil weet hoe dit met jou gaan, vra die mense in jou huis. Hulle sal vertel. Jy kan vir my enigiets vertel, maar jou vrou weet. Jou man weet. Hulle het daai tantrum gesien. Die honde partykeer ook. Jou pat jou. Ja, nee, ons is nie altyd so heilig as wat ons sê ons is nie. Ons raak soms moeg. Maar weet jy wat die Here het vir ons dit voorsien? Kom ek lees verder. Hy sê, ek het vir jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Want jy het min krag. En jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Hier sit vanmôre iemand hier wat die vyand vir jou sê, hoe wil jy vanmôre jou handjies kom opsteek in die kerk, want jy het so min krag, jy sê jy kan bid, maar jy kan skaars nie bid nie, jy sê, maar daar is een ding wat ek vanmôre vir jou sê wat jy het, jy hou vas aan die Here, want dit is al wat jy het. Jy het min krag, maar jy verloon nie die Here nie. Jy het min krag, maar jy hou vas aan die Here met alles wat jy het, en dit is wat die Here vanmôre sê, ek sien jy min krag, maar jy het my werke bewaar, jy het my naam bewaar, jy hou vas aan my, al voel jy soms moeg. Daar was tye wat ek gevoel het, Here, ek kan nie meer nie, en ek wil opgee, maar dan besef ek, Here, ek het niks anders as net die Here nie, dis al wat ek het, en dan hou jy maar net vas. Party dae kan jy nie eers gebid kry nie, maar in jou wese hou jy net vas en sê, Here, weet ek anderste as net Jesus? Daar is dae wat ek twyfel en sê, Here, ek weet nie of God my raak sien nie, maar dan sê ek, Here, maar U moet my raak sien, want U woord sê dat ek sal verantwoording doen vir elke woord. Soos God elke woord hoor, moet hy ook my gehulproep hoor. En ek wil vanmôre vir jou sê, weet jy wat, ons dien 'n goeie God, want die woord van die Here sê, as ek ontrou is, hy bly getrou. Al wanneer ek 'n probleem het, is wanneer ek hom verloon, sal hy my verloon. En die Here praat hier vanmôre met die kerk van die Here. Ek wil vir julle sê, ons kan sê wat ons wil, dit gaan moeilik. Dit gaan nie so lekker as wat ons graag wil hê dit moet gaan nie. Ons raak moeg. Ons raak deur storm gejaag. Ons sukkel soms om te bid. Ons sukkel soms, ek sê vanoggend vir Jessie, daar's 'n grappie waar die ou sê, ek wil nie skool toe gaan vanoggend nie.
En die vrou sê vir my, maar jy moet skool. Ek sê, ek wil nie skool toe gaan. Sy sê, jy moet gaan, want jy is die hoof. Weet jy moet gaan. Op die tyd daar wat ek vir Jessie sê, kan iemand anders nie gaan preek nie. Ek wil, nee, so 'n bietjie rus. Hoekom? Want ek is mens. Ek is niks spesiaals nie. Hy pastoor, jy kan nie seker, ek is 'n mens. Die titel gee vir my niks meer as wat dit vir jou gee nie, behalwe meer verantwoordelikheid. Ek gaan voor God met verantwoording doen vir dit wat hy aan my toevertrou. Maar buiten dit is daar niks specials aan my nie. Kan vra maar vir my vrou. Vra maar vir my kinders. Maar ek probeer in my hele wese om aan God gehoorsaam te wees. Maar weet jy wat, as ek nie 'n oop deur gehad het nie, was ek verloor. As Jesus nie vir my voorsiening gemaak het om in te kan gaan nie, en voor God die Vader te kan staan nie, hoe sou ek dit in my eie krag ooit kon doen? Maar nou weet ek baie keer, Here, wanneer dit vir my moeilik raak, kan ek die naam van die Here aanroep en sê, Here, help my. Dan voel jy, hoe kom die krag van die Here? En hy hou jou vas en hy dra jou deur. En dan voel jy in daardie swakheid en daardie moegheid. Weet jy wat, en ek wil vanmôre vir jou sê, jy voel dalk vanmôre, ek het nie alles wat ek graag wil hê in die Here nie. Ek het nie dalk meer, ek voel nie meer al die goeders nie, maar ek ervaar dat die Here vir jou vanmôre sê, hou vas wat jy het. Moenie opgee omdat dit vir jou voel jy het minder nie. Ek het voorsiening gemaak vir jou swakheid. Daar is 'n deur waardeur jy kan instap enige tyd. Weet jy wat, my pa se huis is ek welkom. Ek kan enige tyd in sy huis instap en die yskas oopmaak.